gou vir my, is jy gereed vir daai onvoorsiene motoromkoste? Nou, ek het my kar en my kerel het 'n poegie. Nou hierdie week het dinge lekker skeef geloop. Die poegie het besluit hy start nie. Eers het ons gedink is die battery, ons het gedink is 'n fuse, toe sit in die bedradingsstelsel in, toe moet hy fisies ingaan workshop toe. Ag, toe sien ek net, o, hier gaan die finansies uit. Nou, is jy daai persoon wat daai klas onvoorsiene kostes kan betaal? Want ek bedoel, ons het aangegaan en dit is 'n normale dag en next moment toe wil die dinge net nie start nie. Dit was so onvoorsiens. Wie budget vir sulke goed? Maar gelukkig het ek my eie aanlyn besigheid waar ek in dollars verdien hier in Suid-Afrika van die huis af om sulke tipe goedjies te kan regmaak. En dit gebeur ons altyd hier voor payday, né? So as jy nie gereed is om al die goedjies reg te maak nie en jy wil graag 'n ekstra finansie hê om my goed te kan doen, comment net vir my onder poegie. Ek gaan vir jou presies wys hoe jy ook 'n inkomste kan verdien in die gemak van jou eie huis.